Ons blaai na Prediker 1 toe. Prediker 1 vers 14. En dit sê, ek het al die werke gesien wat onder die son gedoen word. En kyk, dit was alles ter vergeefs en 'n gejaag na wind. En dan weet ons wat verder deur Prediker gesê word, né? Al die stellinge wat gemaak word en alles is 'n gejaag na wind. Dan gaan ons na Prediker 12 toe. Prediker 12 vers 13. En dit sê, die hoofsaak van alles wat gehoor is, vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Ons leef in 'n wêreld wat in chaos is. Ons sien fisiese oorloë. Daar is op die oomblik meer as 20 oorloë aan die gang en meer as 30 gewapende konflikte in die wêreld. In die laaste 2 jaar is daar meer as 120.000 sterftes in Ethiopië alleen gewees as gevolg van oorloë. Meer as 200.000 in Oekraïne alleen. Dis verskriklik. Dit is wat op die oomblik in die wêreld aangaan. En dit is net 'n paar getalle. Maar ons sien ook vandag al hoe meer politieke twis, gesinskonflikte en 'n toenemende druk om kompromieë aan te gaan oor ons waardes en oortuigings in ons skole, universiteite en ons werksplekke. En dit het 'n direkte verband tot politieke twis en konflik in ons families. Daar is 'n geleidelike vervlouing van standaarde en enige iemand wat opstaan en die waarheid uiter, word toegesnou met aantuigings van haatspraak. Die vraag is, hoe het ons hier gekom? Dit is asof ons eendag die gordyne oopgetrek het en 'n totale ander wêreld aanskou. Dit is onerkenbaar wat aangaan in die wêreld vandag. Maar hoe het dit gebeur? Hoe het ons tot op hierdie punt gekom vandag? Daar is 'n definitiewe oorlog vandag teen die waardes en die morele van die woord van God. Kom ons blaai na 1 Johannes toe. 1 Johannes 3. In Johannes 3 vers 13, en dit sê vir ons, verwonder julle nie my broeders, as die wêreld julle haat nie. En dan Johannes 15. Johannes 15 vers 18. En dit sê, as die wêreld julle haat, moet julle weet, dat hy my voor julle gehaat het. As julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou, die woord wat ek vir julle gesê het, 'n dienskneg is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle jul ook vervolg. As hulle my woord bewaar het, sal hulle jul woord ook bewaar. As ons bewaarders van God se woord is, sal die wêreld ons haat. 2 Timoteus 3 vers 12 sê, ja, en almal wat in Christus Jesus godvreesend wil lewe, sal vervolg word. En dan, as ons na Openbaring toe gaan, Openbaring 12, ons almal ken Openbaring 12, Openbaring 12 vers 17, sê dit, en die draak was vertorend op die vrou, en hy het weggegaan om oorlog te voer teenoor ander nakomelinge, wat die gebooie van God bewaar, en die getuienis van Jesus Christus hou. Ons sien dat daar is fisiese oorloë aan die gang, konflikte in ons regerings en in ons families. Maar nog groter as dit alles, is daar 'n oorlog vandag waarin ons betrokke is.
'n geestelike oorlog, 'n oorlog wat nog nooit so ewig is, of was, soos wat dit nou op hierdie oomblik is nie. In hierdie oorlog probeer Satan die wil en die gevoelens van mans en vrouens te beheer, om hulle te laat glo dat die goddelike vereistes of onmoontlik of onbelangrik is, en sodoende hulle aan te spoor om teen die regering van God te werk. Nou is die vraag, hoe kry Satan dit reg? Hoe kry hy dit reg om godvreesende families te kry om lou te word? Hoe kry hy dit reg om die fokus van ons as kerk weg te vat van ons Skepper en die missie wat hy ons gegee het? Hoe kry Satan dit reg? Dit begin alles by een ding. En dit is die grootste aanslag wat hierdie oorlog op ons het. En dit is op ons tyd. Ons tyd is die mees kosbaarste, waardevolle gawe van God, en dit is onder belering. In Christ Object Lessons, bladsy 342, sê dit vir ons, our time belongs to God. Every moment is His, and we are under the most solemn obligation to improve it to His glory. Of no talent He has given will He require a more strict account than of our time. Besef ons hoe waardevol ons tyd werklik is. Die wêreld daar buite is bewus hoe waardevol dit is en probeer alles in hulle vermoë om jou tyd te verkry. Ek het graag 'n video wat ek vir julle wil speel, wat vir ons 'n prentjie gaan skep oor hoe ons tyd gekry word en hoe die mense ons aandag kry in die wêreld. In business today, what is the billion-dollar question? It is what captures your attention. Why? Because the business that revolves around answering it pulls in loads of cash every year. The fact of the matter is, as long as there have been things to buy, there has been a cutthroat market for human attention. This market wasn't always as complex as it is today, though. Back in the day, capturing human attention consisted of nothing more than street vendors shouting through swarming marketplaces. Years later, 1-cent newspapers hit the stands after editors realized that selling readers' attention to advertisers was much more profitable than selling papers. Today, this notion of selling human attention has been taken to an extreme. Algorithms can anticipate everything, from what we search online to which emails we're likely to open up, and even where our eyes will dart around on a web page. How exactly will companies try to evolve these ways to grab our attention? Before we can answer that, let's first take a stab at understanding exactly how attention works. Think of your attention as a spotlight on a crowd. You're mostly operating the spotlight. You can point it in a particular direction, but you can't actually control who or what appears in the crowd. The crowd represents your awareness. It includes all the info your mind has access to, from the words on your screen and the background noise in the room to every random thought that pops into your head. Your spotlight is constantly moving around without your permission. Right now, you may be casting it right on this video, but inevitably, it will start to wander towards other things like a noise or a coworker's movement. So, back to the ways companies are going to try to get our attention. It's likely going to evolve in a few ways. Number one, we'll have much more data tracking our attention and awareness. Eye tracking has long been used in psychology, marketing, and consumer research because it's a good way of telling what people like best, even if they aren't aware. And stores today already use facial expression tracking interfaces to monitor customers' age, gender, mood, and more. And many of us gladly invite Amazon Echo's always-on microphone into our homes. So what's next? Number two, the race for attention will continue to grow, so more of everything. The competition surrounding attention is not slowing down, meaning more email, more results on your Google search page, and pretty much more of everything in all the places you spend your attention. Number three, screens will continue to be the primary magnet for human attention, and newer ways to use them will be a focus. While technology often advances unpredictably, screens are probably likely to persist for a while.
That's because out of the 5 senses you have, the 5 ways of putting information into awareness, vision has the highest throughput to the brain. We are multiple breakthroughs away from anything faster. Number 4, virtual things, worlds, will be very popular. As the video game industry continues to boom, it's likely that very soon, people will routinely spend their time in virtual environments. This will mean daily interaction with virtual content and maybe even virtual people. Number 5, generative algorithms for text, images, sound, and video will improve dramatically. Machine vision, automatic speech recognition, and natural language processing have made tremendous advancements in the past 5 years. Algorithms can already generate extremely convincing content from scratch. Number 6, machines will help us produce content. Machines will suggest assets to include in the content you're making, or subsets of content to include. Executive control will remain with creators, but the ideation and production process will become increasingly automated. So, what are the implications of all of this? Are we headed towards powerlessness over our own attention, among other things? Understanding attention is something any sales or marketer needs to do, because attention is a zero-sum game, and the average human is bombarded, so we need to get smarter and smarter. Die wêreld vandag het een fokus, en dit is om ons aandag te kry. Ons het 'n aandagsekonomie wat bestaan vandag. Die strategieë wat deur bemarkers op TV en op sosiale media gebruik word, is daar om ons aandag te boei en te behou. TikTok. Wie het al van TikTok gehoor? Enigiemand hierso van TikTok gehoor? Volgens statistieke van 2022 is daar 150 miljoen gebruikers in Amerika alleen. En spandeer mense 'n gemiddeld van 1 uur en 'n half per dag op TikTok. En dit is TikTok alleen. Nie eers te praat van al die ander sosiale media's wat mense gebruik nie. Nou as jy die statistieke sal optel en uitwerk hoeveel mense spandeer op sosiale media, werk dit uit op tussen 2 tot en met 4 plus ure wat mense per dag op sosiale media spandeer. Dis skrikwekkend. Die samelewing word ontwerp om ons aandag te vang en te monopoliseer. Vir die mens is hierdie 'n kwessie van geld en finansiële vooruitgang en om hulle besigheid uit te brei. Maar vir die vyand is dit 'n perfekte manier om ons fokus en tyd weg te vat van waar dit eintlik moet wees. Dit is deel van die vyand se plan om alles van 'n geestelike aard uit te skakel en om ambisie en die liefde vir die wêreld daarvoor in die plek te stel. Ons het op 'n plek gekom vandag waar ons meer besig is as ooit van tevore. As ek vir julle moet vra, hoe was julle week? En julle vir my dit moet opsom in een woord, wat gaan julle antwoord wees? Besig. Wonderlik. Maar oor die algemeen, as jy vir iemand vra op die straat, waar ook al dit mag wees, jy vra vir iemand, hoe was jou week gewees? Dan sal iemand sê, ja, dit was besig gewees. Hoekom is ons so besig? Is dit ydelheid of is dit noodsaaklikheid? Ek dink meeste van ons vandag sal antwoord dat dit noodsaaklik is. Die Bybel self sê vir ons in Eksodus 20 vers 9, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. 2 Tessalonisense 3 vers 10 sê ook vir ons, as iemand nie werk nie, moet hy ook nie eet nie. So om besig te wees is belangrik, om te werk is belangrik. Maar ons vind 'n baie belangrike vraag in die woord van God. Kom ons blaai na Psalm toe. Psalm hoofstuk 2. Vers 1. En dit sê, waarom woel die nasies en bedink die volke nietige dinge? Gaan dit weer lees. Waarom woel die nasies en bedink die volke nietige dinge? Sien ons dit nie vandag nie? Sien ons nie al hierdie gewoel en rondskarrel in die wêreld nie? Ons sien dit in die wêreld buite. Maar wat van in ons lewens? Kan ons dit in ons lewe sien?
Waaruit bestaan ons besige lewens? En wat presies maak dit so besig en gejaagd? Hou julle gedeelte net so vas, want ons gaan nou terugkom na Psalm toe. Wat is dit wat ons lewe so gejaagd maak? Ek glo dat dit hoogstyd is dat ons begin om retrospeksie te doen en absoluut eerlik te wees met onsself oor hoe en waarop ons tyd spandeer. Kom ons gaan weer na Psalm en hierdie keer net 'n bietjie terug na Psalm 1 toe. Psalm 1 vers 1. En dit sê: Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Maar sy behaag is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. Daar is vir my twee dinge wat in hierdie twee teksverse uitstaan. Die eerste punt is dat elke afwaartse spiraal van sonde 'n proses is. Eers wandel jy, dan staan jy, en as jy jouself kom kry, sit jy tussen die spotters. 'n Perfekte voorbeeld van hoe ons aandag afgelei kan word. En dan die tweede punt wat ons hier kry is hoe ons die vyand se aanslag op ons sintuie kan teenstaan. En dit is deur die woord van God te oordink dag en nag. Dit moet wees waar ons vreugde vind, want dit sal ewigdurende en ware vreugde wees. In die groot stryd is daar gedeelte en dit sê vir ons lewe in die ernstigste tyd van die wêreldse geskiedenis. Die ewige lot van die aarde se miljoene sal eerlang beslis wees. Ons eie toekomstige welsyn, asook die saligheid van ander siele hang af van die weg wat ons tans bewandel. Ons moet deur die Gees van waarheid gelei word. Elke navolger van Christus behoort ernstig te vra: Here, wat wil U hê moet ek doen? Ons behoort ons te verootmoedig voor die Here met vas en gebed en baie oor sy woord te pyns. Veral die tonele van die oordeel. Ons behoort nou te soek om ons geestelike lewe te verdiep in die dinge van God. Ons het geen tyd om te verkoos op aardse dinge nie. Gebeurtenisse van die allergrootste belang vind rondom ons plaas. Ons is op Satan se betowerde grond. Moenie slaap nie, julle wagters van God, die vyand skuil in die nabyheid, gereed om enige oomblik te spring, as u miskien verslap of slymer, om u sy prooi te maak. Ek het onlangs 'n gesprek gehad met 'n vriend, spesifiek oor tyd. En ek het met hom gedeel, ek is nou 31, en as ek moet terugkyk in my vroeë 20's, is ek so klein bietjie teleurgesteld in myself, en hoe ek my tyd spandeer het. Ek het soveel meer vrye tyd toegehad as wat ek nou het. En dit is nie asof ek totaal en al roekeloos was en net mal gegaan het en enigiets gedoen het of jy weet, my tyd verkoos het die hele tyd nie. Maar daar is soveel tye wanneer ek my tyd wel beter kon spandeer het. En die gedagte agter dit is, as ons op die einde van ons lewe kom en ons terugkyk na ons lewe, sal ons gelukkig wees met ons keuses. Sal ons gelukkig wees met hoe ons tyd spandeer het. Nou net vir julle 'n idee te skep. As daar 'n grafiek opgestel moet word van 'n gemiddelde persoon in Amerika, wat 1 uur en 'n half elke dag spandeer op TikTok, en dit vat oor sy leeftyd of haar leeftyd, sal dit uitwerk op 31.000 ure, of 1292 dae, wat die persoon net op TikTok spandeer het. Hoeveel kan nie verrig word met al daardie tyd nie? Dit is tyd dat ons terugkeer na God se plan en die struktuur wat hy vir ons gegee het in sy woord. Kom ons blaai na Matteus toe. Matteus 6.
En ons lees Jesus se woorde. Want hierdie is die beginpunt van die struktuur wat God vir ons wil hê. Matteus 6 vers 33. En dit sê dat ek net by die regte boek uitkom hierso. Matteus 6 vers 33. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Christ regarded every moment as precious, and thus we should regard it. Life is too short to be trifled away. We have but a few days of probation in which to prepare for eternity. We have no time to waste. No time to devote to selfish pleasure. No time for the indulgence of sin. It is now that we are to form characters for the future, immortal life. It is now that we are to prepare for the searching judgment. Signs of the Times, Julie 2. Dit is nou die tyd om ons keuse te maak. Soos Jesus vir Martha gesê het in Lukas 10 vers 41 en 42. Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge, maar een ding is nodig, en Maria het die goeie deel uitgekies, wat van haar nie weggeneem sal word nie. Wat is ons keuse vandag oor hoe ons tyd spandeer? Dit is tyd dat ons prioriteite in orde kry. Net soos die kinderstorie, as ons nie genoeg tyd in die lig spandeer nie, sal ons liggie flauwer en flauwer word. En naderhand sal daar geen lig meer wees nie. Ons is in 'n groot stryd betrokke. Ons het nie 'n keuse nie. Ons is betrokke in hierdie groot stryd. En dit is tyd om wakker te word. Ons moet nou ons lewens in orde kry. Dit is nou die tyd om tyd te maak vir jou Skepper. Maak hom die middelpunt van jou lewe. Maak tyd vir jou familie. Moenie toelaat dat die vyand sy lokvalle om jouself of jou kinders se aandag te steel 'n werklikheid word nie. Bou jou huis, jou familie op die rots, Jesus Christus. Want daar is 'n groot storm daar buite en groter golwe op pad. Maak tyd vir jou vriende en jou medemens en vertrou dat as jy hierdie keuses maak, dat God jou sal seën met al die tyd wat jy nodig het om jou verantwoordelikhede na te kan kom. Efesiërs 5 vers 16 en koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Die eerste vers wat ons gelees het, was Prediker. Het gesê het, alles is te vergeefs en 'n gejaag na wind. Maar wanneer dinge nie te vergeefs is nie, en nie gejaag na wind is nie, is wanneer ons God eerste stel. Wanneer ons hom toelaat om ons keuses te lei. Dan sal ons te midde van 'n groot stryd, waarin ons betrokke is op hierdie oomblik, in die besige woel van die wêreld, wat om ons is, die Here kan vertrou wanneer hy sê vir ons, wees stil en weet dat ek God is. Onse Vader wat in die hemel is, dankie vir u woord, wat u vir ons gegee het, om vir ons duidelik te maak, wat u wil vir ons is. Vader, dankie vir die struktuur wat u vir ons gegee het. Ek bid asseblief dat ons dit deel van ons lewe sal maak, dat ons nie sal val vir die lokvalle van die vyand nie. Maar Here, dat ons sal staande bly, dat ons in u teenwoordigheid lig sal kry om uit te straal na hierdie donker wêreld. Dat ons missie sal kan voltooi op aarde, dat ons kan huis toe gaan. Is my gebed in Jesus se naam. Amen.